Baie welkom by die gedagte vir die dag. Ja, ons het gekyk na die verkleermannetjies, en verkleermannetjies is mooi, en ek herhaal wat ek al voorheen gesê het. Ons Christene is maar baie dikwels soos verkleermannetjies, of nee, ons, die mens is erger as 'n verkleermannetjie, want in die teenwoordigheid van God wys ons ons beste klere, so al asof God dit nou nie weet nie, nee. Voor God is ons so heilig, dat botter nie in ons monde kan smelt nie, en die mooiste woorde kom uit ons monde, en ons glorie halleluja, met opgehefde hande, maar in die teenwoordigheid van ons medemens, wys ons ons ware kleure. Dan verander ons van kleur, net soos die verkleermannetjie. Ons wil heilig met God lewe, maar lewe so dikwels so onheilig met ons medemens saam. Nou, in die 18de eeuw, met die bloei van die slawehandel daar in Amerika, was daar 'n slawehandelaar en 'n skeepskaptein, wat bekend was vir sy godsdienstigheid, maar ook vir sy ongelooflike wreedheid teenoor die slawe. Daar word vertel hoe hy elke oggend en elke aand op die dek van die skip gestaan en gesange uit volle bors gesing het, uit 'n Hollandse gesangeboek. Hy het met oorgawe gesing, selfs bo die gedruis van die branders en die wapperende seile heen, kon die slawe dit onder in die nat stinkboeg hoor. Toch, onder die dek in die boeg van die eindste skip, het dit beroerd gegaan. Ja, daar was slawe aan die uiterste elende onderwerp. Hulle was aan kettings aan mekaar geboei, en het min kos en water gekry. Hulle was uitgeteer en met 'n karwatsnye oral oor hulle liggame, soos hulle pakkery as hulle iets doen wat nie reg is volgens die kaptein nie. Sou hulle siek word, is hulle lewend oorboord gegooi, sodat hulle nie die ander moes aansteek nie. Hierdie seekaptein het vroom probeer lewe voor God, maar teenoor sy medemens het hy soos 'n monster, die duiwel self gelewe en opgetree. Om so te lewe is om van godsdiens 'n klug te maak. En as 'n mens jou godsdiens 'n klug maak, dan probeer jy om God te manipuleer, om hom iets te wys wat jy nie is nie. En ons kan dit nie regkry nie. Hoekom nie? Want die tweeledige liefdesgebod van God staan juis op twee bene, naamlik liefde tot God en liefde tot jou naaste. Die Here Jesus sê, hulle is gelyk. Die een is nie belangriker as die ander een nie. Ek het al baie in die verlede gesê en ek sê dit vandag weer. Ek moet 'n Christus vir 'n ander een word. Bedoelende as 'n ander na my kyk, moet die persoon werklik Jesus in my kan sien. As 'n ander aan my raak, moet hulle Jesus ervaar. As iemand my hoor, moet dit Jesus wees wat hulle hoor praat. Luister nou mooi, wie sondig teen sy medemens, sondig ten diepste ook teenoor God. Hoekom sê ek so? Want wie die groot gebod van God oortree, sondig teenoor God se wil en God se gebod. Daarom sê die Here Jesus dat 'n mens eers jou godsdienspleging moet onderbreek om te gaan regmaak met 'n ander een, voordat jy verder aanbid. Hoor wat sê Matteus 5 vers 22 tot 24. Luister mooi. Maar ek, Jesus, sê vir julle dat elkeen wat kwaad is vir sy broer, strafbaar
voor die reg is. En wie vir sy broer sê rakka, is strafbaar voor die Sanhedrin. En wie sê, jou dwaas is strafbaar in Gehenna met sy vuur. En wanneer jy jou offergawe na die altaar bring, en daar onthou dat jou broer, nie jy nie jou broer, iets teen jou het, nie jy teen hom het nie, hy teen jou het, laat jou offergawe net daar by die altaar, en gaan versoen jou eers met jou broer, en gaan gee dan jou offergawe. Dit is aanvaarbaar vir God, ja. Die uiterste straf vir onenigheid, soos ons nou net gelees het in Matteus 5, is skeltaal. En sê Jesus, dis om in Gehenna te beland. So ernstig is die Here oor sondeskuld, wat veroorsaak word deur onenigheid. Om egter skuld te bely is 'n moeilike saak. Mense sê baie gou, dit is nie ek nie, dit is hy. Ja, dit kom al van die eerste mens op aarde af. Toe Adam en Eva gesondig het en God het by hulle navraag gedoen het, sê o Adam, dis nie ek nie, nee, Here, dis Eva. Eva sê toe ook, nee, Here, dis ook nie ek nie. En gee weer die slang die skuld. En so speel hulle vrot eier. Niemand het die moed om hulle skuld te bely nie. Daarom, om jou skuld te kan bely, is 'n deug wat sorteer onder die deugde wat van 'n mens moed vra. Baie moed. Om skuld te kan bely is nie 'n teken van swakheid, die man, maar is 'n teken van sterkte en moed. Jy sien, om jou skuld te bely is nie bedoel vir trotse mense of vir lafhartige mense nie. Nee, dit is bedoel vir nederige mense wat leeue moed het. As die Here Jesus sê dat 'n mens eers moet gaan regmaak met jou medemens voordat jy verder bid of haleluja sing, bedoel hy daarmee dat die skuld wat nog nie uitgepraat is nie, 'n hindernis is wat 'n mens se aanbidding belemmer. Soos wat wolke die maan versluier, so kan skuld teenoor 'n medemens God vir my versluier. 'n Mens kan as ware sê dat sonde en ongehoorsaamheid Gods verduistering veroorsaak. Maar waar skuld bely word voor en teenoor God en teenoor jou medemens, daar vind Gods verheldering plaas. Jy kan God beter en helderder sien, hoor en ervaar. Skuldbelydenis is bevrydend. Jy sien die sonstrale van God se geregtigheid in Jesus Christus se verlossing. Here Jesus, ons wil net dankie sê vir wat U vir ons gedoen het. U het nie anderster opgetree teenoor een mens as teenoor die ander mens nie. U het vir elke mens se sonde gesterwe. U het alles gegee en daar's niks wat ons nog daar kan byvoeg of wegvat nie. Al wat U vir ons sê, is om die gebod van God te gehoorsaam. Dat ons die Here jou God moet lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met alles in jou. En in die Nuwe Testament sê ook vir ons met jou hele verstand. En die tweede gebod wat op die tweede been staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dis 'n opdrag, dis nie iets wat U vra nie, dis 'n opdrag. En as ons iets teen iemand het, Here, laat U Gees dit vir ons wys. En laat ons na daardie mens toe gaan, in nederigheid en om verskoning vra, want dit is wat U van ons verwag. Ek bid dit tot eer en verheerliking van U naam, Here, en mag U verheerlik word deur skuldbelydenis teenoor my naaste. Ek bid dit in die naam van Jesus. Our sin runs deep, your grace is more. Grace is found, is where you